volgende entrepreneur. Hulle gaan my nie vasvra nie. Not a chance. Ek is actually keen om te weet watter een van die twee maak die meeste geld. Hulle weet nie wie ek is nie. Kyk jy vir my. Tel ons 'n bietjie die agtergrond hoe jy dit reg gekry het. Hierdie judges is nie reg vir my nie. Okay, so wat is jou turnover dan? Kyk, maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30. So, vertel ons van jou besigheid. Definitief rooi wyn.